Hartlik goeiedag, liewe broer en suster. Kom ons lees vandag saam uit Spreuke 15. 'n Sagte antwoord laat woede bedaar. 'n Krenkende woord laat woede ontvlam. Die woorde van wyse mense maak kennis iets begeerliks. Dwaase mense sê net dwaase dinge. Die Here sien oral. Hou slegte en goeie mense dop. Kalmerende woorde bring lewe. Skynheilige woorde breek mense. 'n Dwaas verag wat sy vader hom leer. Wie hom laat regwys, is verstandig. Ons lees net tot sover. Liewe broer en suster, ons is so geneig om partymal in die ingewing van die oomblik net iemand te antwoord, sonder om te besef wat ons woorde doen. En woorde kan so dikwels wonde laat wat diep seer maak. Kom ons wees versigtig hoe ons antwoord. Kom ons antwoord eerder met 'n sagte woord, want dit laat woede bedaar. Maar daardie skreiende een, daardie vlammende woorde maak seer, verwoes en vernietig. Kom ons bid saam. Here, dankie vir hierdie dag. Dankie vir nog geleenthede wat U vir ons gee. Dankie vir al die aktiwiteite waarmee ons vandag kan en mag besig wees. En ons besef U is saam met ons. U sal ons nooit verlaat nie en U sal ons nooit in die steek laat nie. Maar wil U ons ook help om vandag met ons woorde baie keurig te wees. En dat ons ook met sagte woorde sal antwoord, ongeag die omstandighede waarin ons is. Woorde van liefde en omgee. En dat ons mekaar se lewens ook so sal aanraak. Here, U is ons hele lewe en ons kan en ons wil nie 'n enkele oomblik sonder U wees nie. Dankie dat ons weet, U is altyd daar. Ons bid dit in Jesus se naam alleen. Amen.